Sy vyande om hom is, en hy vashou aan daardie een ding, dat die Here se trouheid vir altyd en vir altyd is. En dit is my hoop vir ons vandag, dat ons daaraan kan vashou. Aan Steven en Diane en Kyle, en dan natuurlik ook aan al die ander vriende en familie. Ek het vanoggend selfs 'n klein neef ontmoet, dink ek. Baie sterkte vir die tydperk wat voor is. En om van ons gemeente se kant af, weet net ons het met julle medelee met die afsterwe van julle pa, oom, oupa, broer, en dat ek hoop dat julle mekaar sal ondersteun in hierdie tydperk ook, vandag ook veral. En na die tyd, wanneer ons die diens klaar is, wil ek sommer nou al net sê, beweeg ons hier deur, of hierdie kant deur, na die klein saal toe, om ietsie saam te eet en te drink, en dan 'n paar stories vir mekaar te vertel, goeie herinneringe te deel, want dis waarvoor vandag is, om die lewe van Willie so ook te eer. Julle, ek wil vir ons die diens open, deur Romeine 8 vers 38 tot 39 vir ons te lees as fotum. Daar staan, ek is immers daarvan oortuig, dat nog dood, nog lewe, nog engele, nog magte, nog teenwoordige, nog toekomstige gebeure, nog kragte, nog hoogte, nog diepte, nog enige iets anders in die skepping, ons sal skei van die liefde van God in Christus Jesus ons Here. Hierdie is woorde van Paulus wat hy aan die Romeine skryf, en wat ek dink vir ons ook vandag iets is waaraan ons kan vashou. Dat maak nie saak of ons dalk voel die Here ons verlaat het nou dat Billy weg is nie. Dit is nie die geval nie. Die Here se liefde hou ons steeds vas en niks kan ons daarvan skei nie. En ek dink dit is vir ons werklik iets om aan vas te hou in hierdie erediens. Met dit groet ek julle, genade en vrede vir julle van God ons Vader, die Here Jesus Christus die Seun en die Heilige Gees ons trooster. Kom ons staan op en dan sing ons lied 509 vers 1 tot 4 op berge en in dale. Hy is in julle blaadjies, maar hy is ook hierbo op die skerm as die blaadjie dalk nie vir jou lekker groot genoeg geskryf is nie. Kom ons staan en sing saam. Julle, kom ons sluit die oë en dan bid ons net saam. Vader die Here, op 'n dag soos vandag is ons emosies oral, Here. Ons kyk met dankbaarheid terug na 'n lewe wat geleef is vir 78 jaar, die mooi herinneringe, die goeie wat ons beleef het, dalk ook selfs die slegte tye. En Here, dis dan wanneer ons emosies ons oorweldig en ons besef dat ons vir Billy nie weer gaan sien nie. Dat Billy se tydperk op aarde tot 'n einde gekom het. Dat daar die plek wat hy in ons lewens gehad het, nou leeg gelaat is. En Here, dan wonder ons, wat nou? Waarheen nou? Hoe moet ek nou my lewe leef sonder hom, vir wie ek dalk 'n oproep kan gee in die oggende, of vir wie ek dalk kan raad vra?
of dalk net mee wil gesels. Here, ons voel verlore in sulke oomblikke en weet dan nie wat om te maak met onsself en Here, dis dan wanneer dit goed is om te weet dat U steeds daar is. Dat wanneer ons met daardie emosie sit, met daardie gedagtes sit en ons wil dit na 'n vorige geliefde neem wat nie meer daar is nie, dan is U nog steeds daar. Soos wat ons in hierdie lied so pas gesing het, orals is my God, selfs in die doodse bande. En Here, dis vir ons 'n goeie gedagte om aan vas te hou. En Here, waar ons nou saam 'n paar gedeeltes uit die Bybel gaan lees, om ons te help nadink oor hoe die pad vorentoe moet lyk, om ons te help nadink oor wie Billy was, wil ons vra dat U met ons sal wees. Dat U ons hier vandaan sal wel wegstap met 'n gedagte van hoop, 'n gevoel dat U troue liefde genoeg is vir ons, ook in 'n hartseer tydperk soos hierdie. Here, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle iemand wat sport liefhet, verstaan dat 'n wedloop uit meer as net daardie laaste paar meter bestaan. Daar's die voorbereiding, die oefening, die herhaling van 'n swaai met 'n golfstok dalk of 'n herhaling van oor die hekkie spring. En as daar waarop mense eenvoudig net moet aanhou, wanneer dinge moeilik raak en jy maar 'n bietjie moet deurdruk. Daar's die vreugde van deelname aan 'n sport, dat mens kan deelneem. En dan die spanning van 'n wedstryd. Spanning wat jy weet, hier moet jy deurkom, daar's soveel op die spel. En uiteindelik die oomblik waar daar die wenstreep naby kom en die eindstreep bereik word. Dan staan die uitslag vas en die wedstryd is verby. Maar vandag is nie 'n stadion nie. Begrafnis is nie 'n stadion vol mense nie. Ons gaan terugkyk na hierdie 78 jaar van 'n lewe wat geleef is. En dit is nie asof ons in 'n stadion sit waar die skare nou hande klap en cheer nie. Daar's eerder stilte en 'n leë plek wat oorbly. Daar's hierdie vreemde besef dat iemand wat tot nog ongeveer 2 of 3 weke gelede 'n goeie, gesonde en aktiewe lewe gelei het, skielik siek geword het en nou nie meer hier is nie. En dan besef mens kan ook dankbaar wees vir 78 jaar, wat terselfdertyd voel, ons was nog nie gereed om afskeid te neem nie. Wanneer ons na die Bybel kyk, sien ons dat die Bybel ook 'n beeld gebruik van 'n wedloop. Maar dit gebruik nie hierdie beeld om vandag vir ons te sê, nee man, hou net aan, druk deur nie. Wees sterk. Die Bybel neem ons eerder na 'n plek toe waar ons eie krag ophou. Dit vra nie hoe goed 'n mens gehardloop het nie. Dit vra ons waarop ons hoop wanneer die wedloop verby is. Dit vra ons waarheen ons kyk wanneer ons nie meer verstaan nie. Dit vra ons waaraan ons steeds vashou, selfs in die aangesig van die dood. Want vandag het ons meer as net 'n mooi beeld nodig. Ons het 'n belofte nodig wat die volle gewig van die dood en verdriet kan dra. In ons skriflesing vandag kom uit 3 tekste wat die familie versoek het. Dit is 2 Timoteus 4 vers 7 tot 8 en dan Hebreërs 12 vers 1 tot 2 en Johannes 14 vers 1 tot 3. Ek lees al 3 sommer so na mekaar. Paulus skryf hier aan Timoteus: Ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop voltooi. Ek het die geloof behou. Nou wag die oorwinningskraans van geregtigheid op my, wat die Here, die regverdige regter, op daardie dag vir my sal gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat sy koms liefhet. Hebreërs 12 vers 1 tot 2. Daarom, terwyl ons ook so groot wolk getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontslae raak, van die sonde wat ons so maklik omring, en die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding hardloop. Die oog gerig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof. Hy wat terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het,
die skande daarvan gering geag het en sy plek aan die regterkant van die troon van God ingeneem het. En dan laastens Johannes 14 vers 1 tot 3. Laat julle harte nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek voorberei het, kom ek weer en sal julle aan my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ons skrif vir die dag. Julle, wanneer Paulus aan die einde van sy lewe skryf, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi en ek het die geloof behou, klink dit soos woorde van iemand wat oor sy skouer terugkyk na die lang pad wat hy geloop het. En hy sê nie hierso dat hy elke tree maklik was nie. Hy sê nie dat hy nooit gestruikel het nie. Hy beweer nie dat hy die volmaakte lewe geleef het nie. Hy sê eenvoudig dat die pad wat aan my toevertrou is, het ek geloop. Deur vreugde en deur swaar kry, deur sekerheid en deur twyfel. En nou het die eindstreep gekom. Vandag kan ons oor Billy se lewe terugkyk. Daar was 78 jaar se mense, plekke, gesprekke en herinneringe. En julle wat hierso sit vandag is eintlik 'n bewys daarvan, 'n getuie daarvan. Daar was Billy se liefde vir sport en die vreugde om aktief te wees. Om na sy aftrede nie te sê, nou gaan ek net terugsit en ontspan nie, maar te sê, nee, ek gaan aktief bly. Juist daarom voel hierdie afskeid so ontwrigtend. Want alles het binne enkele dae verander, van hierdie aktiewe persoon na die leemte wat daar is. Sy wedloop is voltooi, maar die familie se liefde is nie voltooi nie. Dis waarom die rou so seer is, omdat daardie verhouding kosbaar was. En nou moet hierdie liefde vir die familie eintlik 'n nuwe vorm vind, omdat Billy nie meer hier liggaamlik teenwoordig is nie. As ons dan kyk na wat Paulus sê, moet ons versigtig luister na wat hy sê. Want hierdie oorwinningskraans waarvan hy praat, is nie 'n medalje wat God aan die besondere sterk, suksesvolle en godsdienstige mense oorhandig, omdat hulle beter as ander gevaar het nie. Dis nie die oorwinningskraans nie. 'n Christelike begrafnis is nie 'n prysuitdeling vir 'n volmaakte lewe nie. Want as ons troos sou afhang van wie van ons 'n volmaakte lewe geleef het, wie van ons foutloos geleef het, sou niemand van ons met hoop kon lewe nie. Ons hoop rus nie op ons puntetelling op die einde van die dag nie. Dit rus op die genade van God. En daarom neem Hebreërs hierdie sportbeeld 'n tree verder. Die skrywer sê dat ons die wedloop met volharding moet hardloop. Maar dan kom hierdie belangrike sin wat ons in gedagte moet hou. Die oog gerig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof. Ons word aan die einde van ons lewe nie gevra om na ons eie prestasies te kyk nie. Ons word gevra om na Jesus te kyk, om hom voor oë te hou. Hy is die leidsman, hy is die een wat voor ons uitgegaan het, deur die lyding en die dood. Hy is ook die volëinder. Die een wat doen wat ons nie self kan doen nie. Wat die kruis verduur het, en deur sy opstanding die mag van die dood verbreek het. Die groot wolk van getuienis waarvan die Hebreërs praat, is ook nie bloot 'n hemelse skare vol of 'n paviljoen vol mense wat kyk hoe ons presteer nie. Dis eerder die getuienis van mense wat voor ons ontdek het dat God betroubaar bly wanneer die pad moeilik raak. Hulle lewens sê nie kyk hoe sterk ons is nie of ons was nie. Hulle sê kyk hoe getrou God is.
Daarom wanneer ons bene en ons harte swaar is, lê die finale hoop nie in ons vermoë om aan te hou of deur te druk nie, maar in God wat ons vashou. Dit is waarom hierdie woorde wat ons ook in Johannes 14 gelees het, so kosbaar is. Jesus praat daarso met sy disippels wat sy harte reeds ontsteld was. Die kruis lê voor. Hulle weet dat afskeid hang in die lug. Hulle lewens gaan binne die volgende paar ure heeltemal verander. En dan spreek Jesus toe hulle toe, in hulle hartseer, in die bang wees vir die onsekere toekoms. En hy beloof hulle, in die huis van my Vader is daar baie woonplek. En hy berei dit voor, sodat julle ook kan wees waar ek is. Dit is die hart van ons Christelike hoop. Die eindpunt is nie bloot 'n plek nie, dit is die teenwoordigheid van Christus. Die belofte is nie bloot dat die wedloop eendag gaan ophou nie, maar dat Jesus ons na hom toe gaan neem, dat ons by hom gaan wees. Ons word nie deur ons eie prestasies oor hierdie wenstreep gedra nie, en op grond daarvan verwelkom nie. Ons weet dat Christus vir ons vooruit gegaan het, dat hy vir ons die plek voorberei het, dat hy die dood oorwin het, en dat hy sy mense saam met hom neem. Christus self is ons tuiskoms. Daarom kon ons hierdie diens begin het met Romeine 8 se woorde, nog die dood, nog lewe, nog enigiets anders in die skepping, sal ons kan skei van die liefde van God in Christus Jesus. Paulus sê nie dat die dood van 'n geliefde nie seer maak nie. Paulus sê nie dat daar nie dood is of gaan bestaan nie. Die dood skei ons wel van mekaar. Daarom is daar nog trane, die gevoel van 'n huis wat leeg staan. Maar die dood kan ons nie skei van God se liefde nie. Dit kan 'n lewe beëindig, maar dit kan nooit daai greep van Christus se liefde vir ons verbreek nie. Aan die familie wil ek sê, julle hoef nie in die komende dae soos 'n langafstand hardloper te benader, waarin julle net moet sterk wees en deurdruk en vasbyt nie. Vir almal net voorgee alles is oukei nie. Rou het nie 'n vaste roete of noodwendig eers 'n eindtyd nie. Party dae sal herinnering van Billy julle laat lag, laat skaterlag van wat hy daai tyd gedoen het. Ander dae weer sal hy selfde herinnering julle laat huil. Soms sal die volgende tree al wees wat julle kan gee. En dit beteken nie dat julle nie goed doen met die rouproses nie. Dit beteken nie dat julle gebrek het aan geloof nie. Geloof beteken nie dat ons nooit gaan huil nie. Maar dit beteken wel dat ons selfs met trane weer na Jesus kan draai. En as ons iets van Billy se liefde vir sport en sy aktiewe lewe met ons wil saamdra, laat nie 'n swaar verwagting wees van dis nou hoe jy moet leef want pa het so geleef of oupa het so geleef nie. Laat dit eerder 'n uitnodiging wees om die lewe wat ons ontvang het werklik te gaan leef. Om teenwoordig te wees by mense. Om dankie te sê terwyl daar nog tyd is. Om liefde uit te spreek. Om versoening nie uit te stel nie. Om die mense langs die roete raak te sien. Hulle saam te nooi op hierdie wedloop van die lewe. En om die gawes van elke gewone dag met dankbaarheid te ontvang. Vandag kan ons dankie sê vir 'n lang aktiewe lewe. Ons kan die herinneringe koester, die stories vertel en erken dat hierdie skielike einde ons diep geruk het. Ons kan huil omdat die wedloop voltooi is en ons nog langs die baan staan. Maar ons hoef nie sonder hoop te staan nie. Ons oog is gerig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof. Hy het die kruis verduur, hy leef. Hy berei die plek voor. En geen siekte, geen afskeid, geen hoogte op diepte of selfs die dood kan ons van daardie liefde skei nie.
Ons hoop is in Jesus Christus. Amen. Kom ons sluit die oë. Ag Here Jesus, ons bring vandag ons hartseer en ons verlange na U toe. Dankie vir Billy se lewe en alles wat ons deur hom ontvang het. Wanneer ons harte ontstel is, Here, rig ons gedagtes na U toe. U wat die leidsman is, die volëinder van ons geloof. Ek wil vra dat U hierdie familie sal dra in hierdie dae wat nou gaan volg. Net dat U hulle sal vashou, dat U hulle vertrooster sal wees. En Here, ons wil vra dat U vir ons elkeen die genade sal gee om ook hierdie wedloop eind uit in te volhard, tot wanneer ons ook oor die eindstreep stap. Dankie dat ons kan weet dat ons nie sonder hoop leef nie, maar dat ons hoop in Jesus gevestig is, dat ons daaraan kan vashou, ook op dae soos vandag. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Ek gaan nou vir Steven 'n geleentheid gee om vir ons die bedankings te doen, en dan gaan hy ook sommer hier voorbly om vir ons huldeblyke te doen. Baie dankie, Steven. Dominee Jaco, familie en vriende, baie dankie dat julle vandag saam met ons hier is. For those that don't know me, I'm Billy's son, Steven. Voor ek oor my pa praat, wil ek graag namens Diane, Carl en die familie vir julle baie 'n paar dankie sê, asseblief. Aan Tini en Tannie Alta, baie dankie vir al die reëlings wat julle mee gehelp het. Vandag sou regtig nie sonder julle moontlik gewees het nie. Tannie Maries, baie dankie vir die blomme, dit is baie pragtig. En vir almal wat ook agter die scenes gehelp het en moed gegee het, dit beteken baie vir ons. Dan wil ek ook asseblief dankie sê aan Dominee Jaco en die NG Kerk en die gemeente wat dit so maklik gemaak het om die reëlings te tref. And to everyone who has phoned, messaged, offered to help, we have seen every message, even if we haven't managed to reply to all of them yet. Dit beteken vir ons baie meer as wat julle kan besef. En aan almal wat ons en vir almal wat van ver af gekom het en aan die familie Oorsee wat vanoggend op die stroom saam kyk, dankie dat julle saam met ons is. My dad was William Fullard, but almost nobody ever called him that. He was Billy. Ek het gewonder hoe 'n mens my pa in een sin opsom en ek dink dit sou die een gewees het. My pa het van mens gehou. Not in a vague way, he was interested, properly interested. We could stand in a queue on a golf course or next to a braai and be 20 minutes into a real conversation with someone he'd met a couple of minutes earlier. And he'd remember it, he'd ask about it a year later. He believed in community, not as an idea, but as something you actually do by showing up and knowing your neighbors' names. Pa was 'n plaasseun van Berrydale, die jongste van 3 broers. Op 11 jaar oud het hy sy broers gevolg koshuis toe op Rondebosch, 2 jaar vroeër as die meeste van die ander seuns in sy klas. He had many fond memories of his time at Rondebosch and became a member of the Old Boys Society in the full sense of it, the annual dinners and a group of men from E63 that he stayed in touch with for 60 years. At the age of 16, he went to Stellenbosch University where he studied BCom and then honours, and after that to Belgium,
op 'n nagraadse program in bestuurswese. Maar die belangrikste ding wat op Stellenbosch gebeur het, was dat hy die liefde van sy lewe, my ma, ontmoet het. Soos alle jong mans van sy geslag, moes hy na die universiteitsdiensplig doen, waar hy op die grens gedien het in Suidwes-Afrika en sy diens as kaptein afgesluit. Nie lank hierna nie is hy met my ma getroud. My father spent most of his working life in market research, Coca-Cola, Stellenbosch Farmers Winery, Market Research Africa, AC Nielsen, before going out on his own as a consultant. But in the early 2000s, when the recession hit and everybody's research budgets disappeared, he did something very few people his age would have done. He started again from scratch. He moved into fire compliance, extinguishers, hose reels, signage, getting other people's buildings safe. A completely different trade, learned from the ground up, and he built it into something that carried him for another 20-odd years. Hy het een keer probeer aftree, dit het minder as 3 weke gehou. Toe is hy deeltyds terug, want in sy eie woorde, ek kan nie heel dag op my gat sit nie. Hy het nog gewerk tot 'n paar weke gelede. Sy golfmaats het 'n staande grap gehad. As iemand iets nie geweet het nie, was die antwoord altyd dieselfde. VVB, vra vir Billy. And the annoying part is that it usually worked. It was never one subject, 'n bietjie geskiedenis, 'n bietjie aardrykskunde, hoe iets gemaak word, wie se pa wie was. He knew a little bit about almost everything en genoeg oor verbasend baie dinge om die gesprek aan die gang te hou. Sport was a love of its own, rugby, golf, cricket, maar ook die Olympiese spele en the Tour de France. As daar iets aan was, was hy voor die TV. Hy was ook lief vir die wildtuin, die stilte, die vroeë oggende en 'n vuurtjie met die veldse naggeleide. Vijf jaar gelede het ons aan my ma afskeid geneem. Pa was nooit 'n man wat maklik oor sy eie gevoelens gepraat het nie. Hy het gewoonlik 'n grap gemaak en aanbeweeg. Maar ek kon sien hoeveel hy haar gemis het. In die laaste paar jaar het hy meer van hulle verhouding met my gedeel as in die vorige 40 jaar. Hoe trots hy op haar was en hoe hy altyd beter wou wees vir haar. Dit is vir my 'n klein troos dat hulle nou ten minste weer kan saam wees. Ek is nie soos my pa nie. Hy kon met enigiemand praat. Ek is gewoonlik die stil een in die vertrek. Maar 'n paar goed het wel deurgekom. Ek skree ook vir die TV. As iemand die bal in kontak verloor of nie behoorlik laag vat nie, dan hoor ek my pa se stem uit my eie mond uit. En hy het my geleer om plesier te kry daaruit om iets goed te doen. Nie om die beste te wees nie, net om dit oordentlik te doen. Whether it's code or music, that's where it comes from. Hy het my ook Rondebosch te gestuur, dieselfde skool, dieselfde koshuis. Pa het geglo in onderwys, maar ek dink dit was ook iets anders. Hy wou hê ek moet leer om op my eie voete te staan. Dankie pa vir alles. Ek hoop ek kan aanhou om jou trots te maak. Gaan rus nou pa, in vrede en in vreugde. Thank you. Baie dankie Steven. Julle, ons gaan nou as slotlied lied 292 sing. My enigste troos, kom ons doen dit ook staande asseblief. Music
kan maar sit. Julle sou in die begin van die diens gesien het, daar's 'n skyfie PowerPoint slide show wat aan die gang was. Die idee nou is dat ek die seën gaan uitspreek en dan gaan ons weer die PowerPoint aansit en dan kan jy, solank as wat jy wil, hierso sit in die PowerPoint, kyk as jy wil klaar kyk, as jy welkom om dit te doen. As jy na 10 foto's besluit, jy wil uitbeweeg, dan kan jy uitbeweeg. Neem werklik die vrymoedigheid om te doen soos jy gemaklik voel. Ontvang dan nou eers die seënheid van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees ons trooster met julle wees in hierdie tyd. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.